Louis Tregardt was een van die groot voortrekkerleiers saam met Piet Retief, Gerrit Maritz, Piet Uys en Hendrik Potgieter. Tregardt was die eerste voortrekker wat die Kaapkolonie in 1835 verlaat het. Sy geselskap het uit 'n klein getal mense bestaan en die geselskap van Langhans van Rensburg het 'n gedeelte van die trek meegemaak. Daar is in die materiële behoeftes van sy geselskap voorsien deur met Portugese handelaars aan die Ooskus in velle en die voorhandel te dryf. Om ook in die geestelike behoeftes te voorsien, is die eerste skoolgebou in hierdie omgewing opgerig. Tregardt se ideaal om hier te vestig is deur malaria verydel en na 'n jaar en 'n paar maande het die geselskap besluit om die gebied te verlaat en na Lourenço Marques, nou Maputo in Mosambiek te trek. Tregardt en sy vrou en die grootste deel van sy geselskap het aan malaria beswyk. Slegs ongeveer 20 mense het oorleef en hulle is later met 'n boot na Port Natal, nou Durban, geneem.